Ouens, hierso is ietsie wat ek gister gedeel het op die live op Facebook wat ek dink baie van julle sal moontlik kan help. Ek weet iemand het ook so reg gekom wat ek die raad voorgegee het. So hier is die raad, ouens. As ek in jou posisie was en jy soek nog werk in Amerika, probeer by die co-ops. So, okay, wat se co-ops? Hoeveel co-ops is daar in Amerika? Daar's baie, daar's hordes, daar's 'n paar groot groepe, maar dit is wat ek sou doen as ek jy was. Gaan print 'n kaart van Amerika met al die state op en begin by een staat. Gaan doen Google searches wat se co-ops is in daai staat. Kry hulle kontak details, kyk of jy die HR department se details kry en begin vir hulle mail, sê vir hulle jy reik maar net uit om te hoor of daar oop posisies is en of hulle dan op die H2A program is. As hulle wel is, dan het jy obviously mos nou 'n kans. As hulle nie is nie en hulle sê hulle het nog nooit van die H2A program gehoor nie of hulle weet nie hoe werk dit nie of hulle het al gehoor maar hulle is nie op dit nie, hulle weet nie waar om te begin nie. Ouens, maak kontak met my. Daar is agente in Amerika wat bereid sal wees om te help, om hulle te help om op die H2A program te kom, so dit is cool. Dan werk jy deur al die state, maak kontak met al die co-ops wat jy kan. En ouens, weet julle wat? As jy gaan sit en dit doen en jy doen 'n bietjie huiswerk, sal jy 'n geleentheid kry. Jou opportunity sal kom. So don't quit, don't give up. Maak 'n plan en maak kontak met die co-ops in Amerika.